Wat is die kenmerke van 'n nederige man? Een wat sy wysheid gebruik om ander te help en nie om homself te verryk nie. Een wat nie spog oor wat hy het of bereik het nie. 'n Man wat homself nie meet aan wêreldse prestasies nie. 'n Nederige man is iemand waarin jy die gedrag van Jesus kan sien. Hy is goed vir sy naaste. Hy's vriendelik met vreemdelinge. Hy's liefdevol soos 'n pa optree teenoor sy kinders, want hy leer dit daagliks uit die voorbeeld wat God vir hom stel uit die Bybel. 'n Nederige man is een wat die lof en eer altyd aan God gee en nooit aan homself nie. Laat die wysheid in die Bybel jou lei om nederig te wees in alles wat jy doen. Laat Jesus altyd die eerste voorbeeld wees van hoe 'n nederige man homself gedra en optree teenoor ander. Jakobus 3 vers 13. Aangesien julle wys is en verstaan wat God wil hê, moet julle sorg dat julle leefstyl goed is. Julle wysheid moet juis in nederige gedrag sigbaar word. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.